Graaddiens. Vandaag is die 9de juni. Ons is bij ons 18de les in ons werkboek, bladzij 49. En ons gaan die 3de skets vandaag doen. Als ik naar nou reg onthou, is dit dan nou vandaag dinsdag. So morgen moet je asseblief vir my bladzij 37 en bladzij 40 vir my asseblief inhandig. Jy kan by die hek gaan inhandig. Jy sal so gesien het, laas week ek was daar so gewees. So daar sal houer wees waar jy dit gaan ingooi. En dan, as jy bus ry, dan kan jy by jou busroute ook gaan ingee asseblief. As jy nie jou skets wil vou nie, kan jy hom altyd net rol en 'n rekkie om hom sit. Dit is solank ek hom net kry asseblief julle, want dit tel vir punte. En dan sal ek nou vir julle nog sê wat se ander sketse gaan ek opneem. Ek sal dit vir julle sê. Okay, so moenie te veel stres daaroor nie. En dan is het twee sketse wat ek gaan maak. So opdracht 1 en opdracht 2 basis, want ons noem nou hierdie goed opdragte. Omdat ons nie rarig nou examen kon skryf nie. Dan, wanneer ek nou by die skets op bladsy 49 kom mense, wil ek gaan vir hierdie wys. Voordat ons om kan teken, moet ons net gaan beweeg en kyk na 8 kant. As jy gaan kyk hierso, dis die bladsy. Ons gaan nou die 3de sketsie voltooi, daar is ons hy vir jou. Dis so hy gaan lyk as hy klaar is. So as jy gaan kyk na hom, sal dit basies 'n 6-kant bo op 'n 8-kant wees, as jy gaan kyk na sy oppervlaktes. En ons het al baie 8-kante en 6-kante al gedoen en te doen gekry met dit. Maar, kom ons kyk gou-gou. So 'n 8-kant lê teen 'n hoek van 45 grade. Ons het op bladsy 14 jou werkboek gedoen, toe het ons die driehoeke gebruik. OK? Op bladsy 23 in jou werkboek het ek vir jou gewys hoe om 'n sirkel te gebruik om 'n 8-kant te teken. Nou, vandag gaan ek vir julle nog 'n metode wys van hoe om 'n 8-kant te teken. Jy gaan jou passer nodig hê en dan gaan jy jou blok moet trek, 60 by 60. Dis die afmetings wat ek gekry het op ons bladsy waar die skets wat ons nou vandag mee werk. So wat jy dan doen is jy vat jou passer, jy sit hom daar neer, skerp en daarso, en jy maak hom oop met jou potlood tot by die middelpunt. Jy gaan altyd senterlyne nodig, jy gaan altyd 'n senterpunt nodig hê. So dan vat jy jou passer skerp en potlood tot daar. Dan gaan jy en jy trek vir jou hierdie boog in. Hy gaan so deur die middelpunt gaan en hy gaan daar eindig van hierdie punt af. Dan skuif jy jou passer na hierdie hoek toe en jy gaan sien jy maak hom ook oop tot by die binnekant van die middelpunt, die senterpunt en jy trek dan vir jou daai boogie daarin. Sien julle dis vryhand. Jy gebruik asseblief jou passer. Dan van hierdie punt af, skerp en daar met jou passer, maak hom weer oop tot die middelpunt. Kyk maar die hele tyd of jou passer reg is, baie keer stel homself en dan sit nie met die selle nie. Dan trek jy jou boogie daarin van daai punt af. En dan kan jy hierdie hoek gebruik. Nee, sorry, so daai vlak gebruik, hierdie hoek hierso. Dan kan jy jou boogie van daar af ook so weer trek. Jy sal sien hulle gaan die hele tyd deur die middelpunt gaan. OK. Hoe jou 6 kan dan gaan lyk, is soos volg. Ek sal maar in groen intrek. Ag jou 6 kant. Ek praat van die 8 kant julle. Want daai 8 kant lê teen 'n hoek van 45 grade. So hierdie het nou basies vir jou die afmetings vir jou 8 kant gaan gee. Dan kan jy nou gaan, jy kan hom gaan intrek. Jy kan daar gaan. Daai lyntjie daar is die onderste gedeelte van jou 8 kant van hierdie punt tot by daardie punt. Dit sal dan lê teen 'n hoek van 45 grade. Hierdie ene ook, jy kan hom net verbind. Hierdie afstand hier kan jy gaan intrek. Dit is jou sye van jou 8 kant, daai kant ook. Dan van hierdie punt af tot daai punt. Dit sal ook 'n hoek van 45 grade vorm. En aan die bokant van ons 8 kant is daai stukkie daar en dan hierdie stukkie hierso is ook teen 45 grade. En dit is dan soos 'n 3de tipe metode wat ons kan gebruik om 'n 8 kant te teken. Die rede hoekom ek hom vir jou wys is, hy is ook deel van ons skets wat ons nou gaan doen. So nou is daar 3 maniere wat jy 'n 8 kant kan gaan teken. OK, en soos wat ons aangaan, gaan ons leer om dit te gebruik. Ek het hierdie A hier geskryf as jy gewonder het, dis nou net punt A. Maar in ons skets gaan ons net die helfte gebruik van ons 8 kant.
my weer teruggooi. Dan gaan ek vir ons projektorkie weer aansit en net gaan vir jou vinnig weer dit gaan. En dan gaan ek weer een demonstratie vir jou doen. Nou, soos hy. So as jy gaan kyk na jou bladsy, nou die eerste stap wat ek altyd vir julle gee, is om jou instructies te lees. Ek gaan julle net gaan afbeweeg, so dat julle op my skerm kan sien en die lig afsit. So dit is wat ons nou gaan teken vandag. Onthou wat ek nou net vir jou gesê, sien julle daar lê ons agtkant. So dis ons bodem, daar is stukkie daar. En dan hierdie is 'n seskant. Maar sien julle hy trek tot 'n punt bo. Hierdie sentrale lyn gaan baie belangrik wees. Maar kom ons gaan eers na ons instruksies toe. So hulle sê vir jou die gegewe figuur toon 'n vooraansig, dis daai enetjie daar. En 'n boaansig is die ene hierso. Ons gebruik maar die boaansig vir ons hulpaansig ook. 'n Eenvoudige model. Dan sê hulle teken 'n isometriese aansig van die model, soos ons hom weer aan mekaar sit. Maak punt A jou laagste punt. So dit is die punt waar ons gaan begin teken. En dan waarvan toepassing met konstruksie en hulpaansigte. Ons gaan twee hulpaansigte basies gebruik, maar ons gaan weer net die helfte doen. Dis hoekom ek nou vir jou daai gewys het op die geel papier, sodat jy weet waar kom hierdie goed vandaan. En onthou, dit is derde hoeks ortografiese projeksie. So as jy nou hierso kyk, ons het weer daai punt op jou bladsy wat hulle vir jou gee aan die bokant geel om vir jou. Ons gaan hom gebruik vir ons hulpaansig. So jy gaan die helfte van jou agtkant hier op teken en die helfte van jou seskant gaan jy op hom teken. En dan wys hulle vir jou punt A en dit is waar ons begin teken. Konstruksielyntjies teen 'n hoek van 30 grade met jou vertikale lyn. En dan ook 'n baie belangrike ding is, jou vooraansig is van hierdie kant af. Jou regteraansig gaan ons nou aan daai kant lê. En dan boaansig is baie maklik om te identifiseer. Dan wys hulle vir jou jou boks. By punt A begin jy dan net vir jou boks teken. Hulle sê teken 'n isometriese raam. Dit is konstruksie. Baie belangrik, sien julle daar soos die senterpunt. Jy kort die middelpunt. Onthou, jy gaan nou 'n figuur hê wat aan die bopunt toe getrek word. Nou gaan ek vir jou hier wys op hierdie skerm. Gee hulle nou vir jou jou hulpaansig volledig. Maar hulle gee net vir jou die helfte vir jou hulpaansig. So die hulpaansig gaan jy nie volledig teken nie. Jy gaan basies net hier stukkie teken. Dit is belangrik om nou hierso te sien. Hierdie hoek lê teen 'n hoek van 45 grade. So ons gaan hierdie metode gebruik, maar ons gaan hom nie volledig gebruik nie. Ons gaan net hierdie stukkie met ons 45 grade driehoek insit. Jy sal ook sien, hulle teken aan die bokant van jou isometriese raam nou hieronder. Hulle teken hom nie hieronder in nie, jy gebruik die bokant, wat jy gaan kan sien, soos jy hom kan gebruik. So hierso vorm hy nou al ons basis. Ander ding, hierdie stukkies kry ons mos van ons hulpaansigte af, nee. So hierdie stukkie hierso is daai afstande daar. Daai stukkie daar is hierdie afstand hierso. Maar jy gaan nie 'n volledige ene teken nie. Jy gaan 'n halwe een teken. Sien julle hier sy halfpad? So wat jy basies doen is, jy gaan jou passer vat, jy gaan daar neersit, oopmaak tot jou middelpunt, en jy gaan net daai boogie daar intrek van daai hoek af. Dan gaan jy jou passer hierdie kant sit, oopmaak tot jou middelpunt, jy gaan net daai boogie intrek. Hierdie boogies kan jy nie regtig gebruik nie. Wat jy vir my doen is, jy gebruik jou teken driehoek en jy trek dit vir jou daarin. Maar voordat jy enigsins hierdie goed kan doen, moet jy vir jou mos hierdie rampie gaan insit. Hy was hierdie afstand hier was 60 by 30. OK, want ons moes die helfte. Hierdie is die helfte van jou boaansig, van jou hulpaansig. So dan gaan jy net hier trek daai stukkie van die onderste gedeelte in, 45 grade, en dan gaan jy hierdie stukkie net trek tot by jou senterlyn hierso bo. So dit is hoe jy sy hulpaansig kry vir jou bodem. En dan weer eens daai stukkie daar, daai afmetingkie, gaan jy hier gebruik.
want punt A lê hierdie kant. Dus ek kom ek altyd vir julle punt A op my PDF files gaan insit. So punt A lê hierso, punt A onder, so jy weet van watse kant af moet jy daai afmetingkie gebruik. Hierdie afmetingkie hierso, so ons nou daai enetjie daar wees. En dan alles wat aan hierdie kant is, gaan presies dieselfde aan die bokant wees, aan daardie bokant wat daarso lê. So daai afmeting gaan presies dieselfde as hierdie afmeting hier wees. Daai afmeting gaan presies dieselfde as daai afmeting daar wees. Sien dan wys hulle nou vir jou die volgende. Okay. So jou agterkant sal jy nou sien. Daai stukkies is daar ingeteken. Jy teken nog nie die agterkant nie. Daai laaste stukkies los jy tot jou figuur bo in as jy weet waar moet dit stop, want hier's nie versteekte en verborgde lyne nie. Nou hierdie blok kry jy nou, jy moet nou gaan en jy moet nou 6 kant bo op jou hops aansig nog gaan inteken saam met, want hierdie gaan aan die binnenkant van jou agterkant lê. Gaan nou vir jou wys. Wat hulle doen is hulle split dit so jy kan sien. Dan daai afstand is daai blok daar. Jy gaan hierdie blokkie moet intrek by jou sentrale lyne, want hierdie is nou vir jou 6 kant se bodem en dan gaan hy punt na boontoe. En dan, jy weet nou al hoe, want by elke skets het ons nou 6 kant gedoen. So jy maak ons jou passerie, maak hom oop van middelpunt kant toe. Volgens die afmetings wat hulle vir jou gee, ek dink hy was op 25. Jy trek 'n ligte sirkeltjie in, trek jou 6 kant in, nadat jy jou bogies hier getrek het. En dan onthou, moenie vergeet nie, trek hom in sy boks. Daai groen gedeelte, hierdie wat ek nou vir jou wys, is hierdie gedeelte daar. Daai stukkie daar. Die rede kom hulle twee keer pink wys is omdat die is daai stukkie en dan is daai boonste stukkie mos nie ingeteken nie, maar hy gaan presies, hy gaan 'n duplicate wees. Hy gaan presies dieselfde wees. Nou wys hulle nou vir jou hoe jou seskant hier onder ingeteken word. Sien julle is net aan hierdie kant wat jy gaan sien. Basies van jou regteraansig en jou vooraansig teken jy net die lyntjies in wat jy so ver gaan sien. Baie belangrik. Hierdie lyn hierso. Dit is die bopunt van jou seskant wat ons al boraad punt. Ek weet nie presies wat hy in 3D genoem word nie. Ons kom daar. So jy kort hierdie bopunt om al hierdie hoeke boontoe te kan trek. Maar dit help om die boks in te teken. Gaan vir jou wys op my PDF file dat ek dit so ook gaan doen. Sien julle hier is die boks nou ingeteken. So met ander woorde hierdie figuur is binne in sy boks gesit. Soos wat jy jou boks gebruik het vir daai onderste gedeelte vir jou agterkant. So die agterkant is in sy eie boks en dan die seskant wat hierbo lê, daai stukkie is in sy eie boks. Jy moet hierdie middelpunt hier kry sodat jy al die hoeke boontoe kan trek, sodat jy die finale figuur kan sien. Hoe weet ek dat hy van bo af gepunt het? Jy sien dit bo op die bo aansig. Gaan nou vir jou weer wys. En dan hierso, dit is hoe jou hulp aansig basies gaan lyk. Om te gebruik om te kan teken. Ek wil net bietjie vinniger gaan, anders gaan jy dit laat kry nie. So ek wil net gou-gou ietsie kyk hierso wat jy nog gewys het nou nie. Dit sou ek weet, hy gaan bo-punt. Sien julle hier's donker lyne ingetrek. OK, daai is nou jou senterlyne, maar daai donker lyne sê vir my hierdie figuur trek op boontoe. Plus jy kan hom sien op jou vooraansig. So dis hoe ek gaan identifiseer wat op hom aangaan. Jy moet 3D kan sien, jy moet kan hierdie ding aan mekaar kan sit. Hierdie werk toets jou nou ordentlik. OK, dan gaan ek hierdie afsit. En dan gaan ek vir jou gou die demonstrasie op die bord doen. Net om seker te maak jy verstaan wat om te doen. En dan gaan julle net so 'n bietjie weer opwen, sodat julle die hulp aansig kan sien en my lig aansit. Okay, nie hoeveel tyd het ek oor? Okay. So, jy gaan nou gaan. Hulle gee vir jou nou jou hulp aansig se punt aan die bokant, so in blou. Dan begin jy nou met die agterkant. Hulle het vir jou nou gesê sy afmeting was gewees 60 by 30, want hy's net die helfte, maar sy lengte is 60. So dan gaan trek jy vir jou 'n boksie in. In ander woorde waarin jy hom gaan teken. Ek gaan dit vryhand doen julle. Soos demonstrasies, vryhand, ek hoop hy kom mooi uit. So jy gaan meet hierdie 30 en jy gaan meet daai 60.
Jy gaan meet daai in. OK? Dan vat jy jou passer en dan gaan ons nou daai metode gebruik. Jy vat jou passer, jy maak, jy sit hom neer op 'n punt. So 'n konstruksie doen. Jy gaan sit hom op hierdie punt neer. Dan maak jy jou passer oop tot by hierdie punt hier, so die middelpunt, die senterpunt. Dan vat jy jou passer en jy trek vir jou bogie in. In ander woorde, jy gaan so loop. Tot daar. OK. Jy gaan hom nie reg deurtrek nie, want dis mos die helfte van 'n agtkant. Dan gaan jy na hierdie kant toe, jy gebruik hierdie punt. Jy hou jou passer, maak seker hy is mooi reg oop tot by die middelpunt en jy trek vir jou daai bogie daarin. OK. Nou het jy nie ander twee punte. Hierdie punte is mos nou daar deur aan die bokant. Jy het nie hulle nie, so jy los nou daar. Hierdie is die onderste, dis die basis van jou agtkant. En anders gaan hom donker insit. Dis hierdie een hierso. So daai is die onderstuk van jou agtkant. Dan moet jy ook weet hy lê teen 'n hoek van 45 grade. So hom trek jy nou in. Hierdie kante van jou agtkant kan jy intrek met jou 45 grade driehoek. Omdat jy nie die boonste gedeelte het nie. Dan trek jy daar in, daai sy. Jy doen dit aan die ander kant vir daai sy. En dan hierdie stukkies wat die langs die kant oorbly, dit voltooi jy net met jou buitelyn in. En dis dan die helfte van 'n agtkant deur daardie metode te gebruik het. Jy kan nie aan die ene hoek gebruik outomaties en gaan try meet en ja. Die langer pad wat vat, net hierdie metode werk, jy laat hy werk. Hy's goed. Dan is dit nou ons agtkant se gedeelte aan die onderkant. Nou is ons nog nie klaar met ons hulpaansig nie. Jy moet nou die seskant se hulpaansig gaan inteken bo-op daai punt. Jy moet gou seker maak hierso. Kyk, so jy vat jou passer vir jou seskant presies wat ons soos ons hom gedoen het met die ander. Vat jou passer, jy maak hom oop op die grootte wat hulle vir jou gee, dis 25. Jy maak jou passer oop op 25. Dan gesit jy hom op jou senterpunt neer en jy trek vir jou jou bogie in. Teen 'n radius van 25, want dit is die lengte van ons seskant. Dan hou jy jou passer oop op 25, sit jou skerppunt daar neer, trek vir jou bogie. Skerpend hier neer, trek vir jou bogie. Dan gaan trek jy vir jou jou seskant mooi in met jou liniaal. Van daai punt na hierdie punt toe, van hierdie punt na daai punt toe en van daai punt na daai ene toe. Maar is dan nou nog nie klaar nie. Die belangrikste is, ons teken alles mos nou in bokse. So dan vat jy jou liniaal, jy gaan trek vir jou lyntjie hier af langs jou seskant. Tot by jou seskant se punt trek hom deur en jy trek daar vir jou ook jou res van jou boks so in. Jy moet die bokse hê sodat jy daai afmetings kan oordra op jou isometriese skets. Dan sou jy nou sien, dan gaan jy so klein bietjie afskuif. Dan sou jy sien ek het nou die onderste gedeelte klaar geteken. Punt A lê nou hier onder. Ek sê maar vir jou as jy nou nie kan sien nie. En dan hierso lê ons ander punt A op ons hulpaansig. Skryf die A daarin dat jy weet, okay, hierdie punt lê basies hier onder. Hierdie is die vooraansig, daai is ons regteraansig. So dat jy weet hoe om dit raak te sien op jou isometriese skets. Dan gaan jy nou, jy begin nou jou afmetings oordra, maar werk op die boonste gedeelte. Moenie onder begin meet nie, begin daar bo, hierso, die boonste vlak. Gaan jy nou, hierdie afmeting wat jy hier insit, kry jy daar. Ek weet nou nie hoeveel dit is nie, jy moet maar gaan kyk. So daai stukkie vat jy, jy gaan meet hom hierso in. OK? Jy kry vir jou punt. Dan gaan kyk jy hoe lank is hierdie stukkie, meet hom en jy gaan trek hom in. Hom kan jy donker intrek. OK. Dan hierdie daai afmeting daar gaan jy oordra hiernatoe. Kryf jou punt daar, jy kan daai twee punte daar verbind. OK? Dan hierdie stukkie wat hierso is, hy word basies verdubbel. Maar wat ek gaan doen het, ek het weer hierdie afmetings hier op gaan meet. So ek het hierdie afmetingkie daar gaan kry, ek het vir my merkie gemaak, hierdie afmetingkie dit daar gaan kry en ek het vir my merkie gemaak.
Either way, gebruik je hulp aan zichzelf afmetings. Gaan meet, draa dit oor. Zodat het daar net so gaan intrek. Vereerst. Dan kan je ook gaan, hierdie afmeting hier so, is die ene kie daar, wat nou oorblij, en dan hierdie stukkie sal daar afmeting kie daar wees, net om hierdie punt te kry. En dan kan je daar so intrek. En dan is het heel makkelijk, je kan net aftrek onder toe, trek je afmetings naar je onderkant toe, en jy voltooi jou punte. So dit is ons basis, ons agtkant, wat ons van ons hulp aan sig gebruik het. Dan gaan een mens en jy gaan kry nou jou centerpunt, so nou by hom uitkom, jy gebruik nou jou centerpunt, om te gaan meet jou seskantse blok, want jy moet nou sy box gaan inteken. Okay, so sy box gaan jy, en jy gaan meet kant toe, ek weet sy lengte, ek weet nie, gaan meet daai stukkie, of jy kan haar totale lengte gaan meet, jy kan net in die helft, jy kan hom gemerk, jy maak daar, merk jy maak daar. Hierdie gedeelte is daai stukkie daar, meet hom, sit hom in, aan die andere kant sal hy dieselfde wees, en jy trek vir jou een box so in. Demonstratie, jylle weet ons nie. En dan kry jy middelpunt, kan jy opvat vat boontoe. Die hoogte vir jou figuur was gewees 50. Hoogte is baie makkelijk om te kry. En dan basis gaan het ons nou, nou net gaan kyk. Jy moest daai nou daai. Ok. Dan kan jy box, sy lyne kan jy ook gaan optrek. Was 50 nie. En jy kan hom gaan voltooi. Skies jylle is demonstratie, het lyk glad nie soos wat ek gehoop het, dit gaan wees nie. Ok, so as jy nou jou box klaar het, is het baie makkelijk. Jy gaan meet moes nou, jy het nou jou boxie hier so, daar is jou boxie by jou hulp aan sy, hier is jou boxie op jou isometriese skets. Centerline help jou om te weet van waar jy moet meet. Dan, hierdie is punt A nie, onthou punt A daar, so punt A is daai stukkie daar wat hier so leek. So van hierdie punt af, gaan meet jy daar af meting, jy kry vir jou punt, daar, ja, jy kry vir jou daai punt, en dan weet jy ons daar soos jy ander gedeelte van jou, seskant. En dan gaan meet jy hierdie stikkie, gaan meet hom in, en jy weet daar is die ander stikkie van jou seskant. Hierso kan jy ook gaan meet, daar af meting daar, is daar jy net daar soos so. En dan kan jy hulle gaan intrek, nie? So nou het jy punte hieronder, en jy het jou boopunt, daar sal sy. Al wat jy nou doen is met jou liniaal, is jy verbind al die punte met mekaar, soos volg. Dan is jy nie klaar nie jylle, ons moet hierdie lijntjie daar in sit. Moet nie vergeet van daar onderste vergeet nie, want ek is geneig om dit ook te vergeet. Hierdie een is baie, baie, baie oud. Ok. So, moet nie vergeet van die achterkant om dit in te teken nie. Jas, te skeer nie. Maar daar is hy. Mense, ek weet, die is, dit is moeilik vir julle, ek weet dit is moeilik, maar jy kan dit doen, dit is rarig nie so bad nie. Probeer maar net by elke skets die meeste doen wat jy kan, en dan so jy sien, dit raak makkeliker hoe meer jy dit teken. Dan so jy meer verstaan hoe werk hulp aan sig. Nou sal jylle ook weet hoekom ek so kwaai was in die kwartaal, verlede kwartaal, oor die seskante en die achtkante en hoekom ons dit moest doen. Sien jylle begin al die goed so in mekaar weer inpas. So ek werk bietjie stadiger nou, so dat jy kan bykom in die werk, maar onthou hierdie goed bou op na ietsie anders toe. Al ons sketse word heeltyd so aan mekaar gesit. Want ek nie meer baie tyd oor nie, want 25 minuut is eintlik te min vir my om hierdie vir jou te verduidelik. Ek gaan nou volgende les sal ons op die agterste kant aangaan. So ek het nog 2 lesse oor en dan daar is 'n groot moontlikheid dat ek hierdie goed gaan laat inneem. So jy kan dit nie skiep nie, jy moet dit doen. As jy nie verstaan nie, kyk weer na ons video les. Kyk weer na wat ek jou gewys het. Jy dalk iets, jy kan myself spots, mense. Jy kan nou meer doen as wat ons in die klas gedoen het, omdat ek bietjie stadiger met jou werk, omdat jy my kan pause en jy kan weer gaan kyk na die les. So probeer. Kyk.
So daar sê hy, ek het die PDF les vir jou saamgestel. En dan sien ons julle woensdag om goed in te gee en te ontvang. Lekker dag hier, oukies.